Stel jou voor jy teken 'n kontrak sonder om dit te weet die noodsaaklikhede daarvan. Dienskontrakte hang af van konsensus, kapasiteit, wettigheid en moontlikheid. Hierdie elemente verseker dat die ooreenkoms geldig en afdwingbaar is, wat beide partye se belange beskerm. Die toepassing van regsbeginsels op 'n stel feite behels, evaluering of 'n geldige dienskontrak bestaan, is al die noodsaaklike elemente teenwoordig: konsensus, bevoegdheid, wettigheid, moontlikheid en enige vereiste formaliteite. Bepaling van die aard van verpligtinge, watter pligte is deur elke party verskuldig, Plig om vergoeding te betaal, plig om ooreengekome werk te verrig. Identifisering van enige voorwaardes, is daar enige opskortende of ontbindende voorwaardes wat die kontrak beïnvloed? Assessering van oortredings, het enige party versuim om volgens die kontrak te presteer en watter remedies, soos skadevergoeding of herstel, is beskikbaar? Oorweging van wetgewende nakoming, is die kontrakbepalings in lyn met statutêre minimumstandaarde soos die in die WIF? In die praktyk vereis die toepassing van hierdie beginsels 'n noukeurige ontleding van die feite en die ooreenstemming daarvan met die relevante regsreëls. Ten slotte vereis die toepassing van regsbeginsels op dienskontrakte die sistematiese ontleding van die feite om te verseker dat die kontrak geldig is, verpligtinge geïdentifiseer word en enige regsbreuke of kwessies behoorlik aangespreek word in die lig van arbeidswetgewing. Dankie dat u by ons aangesluit het.